Hi en welkom. Ek hoop dit gaan met jou great. Hoor jy, dankie dat jy saam met ons kuier hierdie week terwyl ons gesels oor die vreugde van die Here. Ek weet nie van jou nie, maar dit is iets in my lewe waar ek na strewe, is om met meer vreugde te leef. En ek hoop dat die vreugde wat ek het, dat dit nie net iets is wat ek vir mense sal vertel nie, maar dat dit iets is wat ek sal uitleef en dat dit mense sal inspireer en dat dit sal wys na Christus. Nou wil ek met jou deel daar in Galasiërs 5 en ek weet jy ken dit, maar waar die Here met ons deel, waar Paulus met ons deel oor die vrug van die Gees. Met ander woorde, hoe lyk my lewe wanneer ek absoluut geesvervuld is en meer as dit, wanneer die Gees my lei en wanneer ek hand aan hand wandel met die Heilige Gees? Hy sê dan in Galasiërs 5:22, maar die vrug van die Gees is liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. Wow. Liefde, vrede, vreugde, vriendelikheid. Die Here sê wanneer ek en jy die Gees van God in ons het, hierdie geskenk wat Christus vir ons gegee het, wanneer ons, ek wil amper sê, hierdie geskenk van hom oopmaak en dit gebruik en dit toepas en dit aanwend tot ons lewe, dan lyk ons lewe 'n sekere manier. Nou ek weet nie van jou nie, maar wanneer ek luister en lees oor hierdie vrug, dan dink ek dit is hoe ek wil hê my lewe moet lyk. Ek wil hê mense moet kan sê dat ek is vriendelik, ek is liefdevol en ek het hierdie bonatuurlike vrede ook wat van Christus afkom. So dit is my hoop, en sê dat ek en jy so sal leef. En ons kry dit net by hom en deur die inwerking van sy Heilige Gees. En daarom is dit belangrik dat ek en jy hom aan die hand sal vat, dat ons 'n pad sal stap saam met sy Gees. En ek wil vir jou sê, een ding lei tot 'n ander, maar as ons na hierdie pakkie saam kyk van wat is dit werklik om geesvervuld te wees, dan is dit iets wonderlik. Dit is iets wat mense inspireer wanneer ek en jy wandel deur die Gees van God. So, mag ek en jy bid vandag sodat ek en jy totale vervulling mag ontvang en dat sy Gees leef in ons. Maar saam met dit kan ek en jy oorgee, kan ons sy Gees toelaat om ons te lei en kan ons hom vertrou met ons hele lewe en dat ons gees vervuld sal wees en so leef. Kom ons bid saam. Here, dankie vir u Gees. Dit is ons begeerte vandag, Here, dat u ons sal vul met u Gees. Dankie dat u in ons opwek, Here, dit wat u wil. Beleef in ons harte, Here, dat ons u leiding wil hê. Here, dat ons wil hê u moet beheer neem en oorneem in ons lewe en ons lei na daai plek toe, Here, waar ons versadig is met u Gees. Mag ons vriendelikheid, ons vrede en ons liefde uitstraal uit ons uit, Here. Ons eer U daarvoor in Jesus naam. Amen. Jy moet 'n great dag hê. Sien jou môre weer. Totsiens.